Hierdie week begin ons met 'n splinternuwe reeks, Wie is die regte Jesus? Nou wanneer ek vra wie is Jesus, kan jy verskeie beelde hê, nie noodwendig verkeerd nie, maar net nie die heeltemal volle prentjie van Jesus nie. Dit kan wees hier rondom Kersfees dink jy aan Jesus as die babietjie wat gebore is. En dis dalk die prentjie wat in jou kop is wanneer ek sê Jesus. Jy kan 'n ander prentjie hê, die rabbi wat loop en mense leer en disippels maak en wonderwerke doen. En dis nie 'n verkeerde beeld nie, maar dis nie waar dit stop nie. Jy mag dalk selfs 'n beeld hê wanneer ek sê Jesus, dat daar 'n hulpelose man is wat aan 'n kruis hang, besig is om te sterf. Maar as ek vir die vraag vra, wie is die regte Jesus, wil ek weet, hoe is Jesus nou en wie is Jesus nou? En selfs Johannes, wat so gemaklik was met die Here Jesus, dat hy aan tafel teen sy bors gelê het, toe Jesus aan hom verskyn in Openbaring 1, toe val hy neer en word soos 'n dooie. En ek wil dit vir jou sê, as jy Jesus nou ontmoet, soos wat hy is, in sy volle heerlikheid, soos wat hy nou is, gaan jy en ek neerval soos dooies in sy teenwoordigheid. Waarom? Want ek en jy kan nie staande bly in God se almag en wonderlike heerlikheid nie. En dit is die Jesus wat ek en jy liefhet. Dis die Jesus wat ek en jy aangeneem het. Dis die Jesus wat jou gaan red in jou moeilike dae. Ek wil jou uitdaag, kom doen hierdie reeks saam met my en kom pak saam met my uit Openbaring 1 en kom ons kyk tree vir tree hoe en wie Jesus nou is. Ek sien uit om jou Sondag te sien. Sondagoggend se dienste, twee dienste. Eerste diens is 8:00 en die tweede diens is 9:30. Ek sien jou daar. Die Here seën.